praises run wild and free. Your lion heart is alive in me. Right, en dan is ons by die laaste gawe, is ons haal die ruler prentjie af. Die 6de enetjie is af en dan sit ons by die 7de ene en dit is die barmhartige, in Engels praat ons van the mercy gifting. En die 7de gawe word dan vergelyk of beskryf met die 7de dag van die skepping. So as ons kyk na Genesis, is die 7de dag dan Genesis 2 vers 1 tot 3. So is dan voltooi die hemel en die aarde met hulle ganse leermag. En God het op die 7de dag sy werk voltooi wat hy gemaak het. En op die 7de dag gerus van al sy werk wat hy gemaak het. En God het die 7de dag geseën en dit geheilig, omdat hy daarop gerus het van al sy werk wat hy geskaap het. So, veral as jy kyk na die prentjie van wat ek geteken het, was dit, die bedoeling was om die effek te skep van, hier het jy 'n skrywer en hy tik 'n klomp goeders uit en hy sit in sy studeerkamer en hy maak al die foute reg en dan lees hy dit oor en maak weer nog foute reg en dan print hy dit oor en dan op die ou einde print hy dit op 'n mooi bladsy, dan stap hy uit sy studeerkamer uit en hy gaan sit in die sitkamer en nou gaan hy dit net geniet. Hy gaan nie nou foute soek of veranderings probeer aanbring nie. Dit is 'n tipe van savoring of 'n geniet van sy werk wat hy gedoen het. En dis wat die 7de dag gebeur het, toe God gerus het van sy werk. Dit was nie net 'n hande vou en gaan slaap nie, maar dit was 'n appreciating van sy werk wat gedoen is. So God rus en bewonder sy handewerk. Hy wil hê ons moet net wees. God seën hierdie rusdag. As jy rus, word jou tyd geseën. So nog 'n dag, dis die laaste dag en dan die 3de dag waar daar 'n seën wat gepaard gaan met 'n seëning. So ja, ek dink die beste om hierdie gawe te beskryf is die hele ding van to be. Ons het aan een kant dit al die ander gawes is so ingestel to do, maar hierdie gawe is ingestel to be. So kom ons kyk na die karaktereienskappe van hierdie individu. Ek hou maar daarvan om elke keer te verwys na ons het gepraat oor die Apple Mac en so hierdie gawe is die Apple Mac in the world of PCs. Hulle het 'n superieure bedrading, maar meeste mense kom dit nie agter nie, want hulle is nie baie sterk verbaal nie. Kom ons kyk na daai eerste prentjie, waar daai hartjie wat alles uitloop, en daar's geen mond nie, so hierdie ou het nie 'n goeie verbale vermoë nie. As jy hom om 'n raadseltafel sit, gaan al die besigheidsbesluite deur die profete en die teachers en die exhorters gemaak word. Niemand gaan dink om vir die mercy te vra oor hierso, wat is jou opinie hieroor nie, terwyl hy eintlik die ou is met 'n aanvoeling van gaan hierdie ding werk of gaan dit nie werk nie. So tweede prentjie daar gaan oor hoe relate hy met sy vriende. En ons sien daarso, wat ek net my notes hierso kry, ons kyk net, wat het ek gesê? Praat nie baie nie, gevoelsmense, hou daarvan om bedagsame dinge vir ander te doen. Kan verwonde mense in 'n vertrek aanvoel, vind dit moeilik om 'n analitiese persoon te oortuig. Ja, so vir 'n mercy om teenoor 'n profeet te staan, sal baie moeilik wees. Hy sal voel hy is minderwaardig of hy kom sleg tweede oor dat hy nie hierdie verbale ou kan oortuig nie. Maar eintlik is dit maar net die feit dat hy nie regtig die verbale vermoë het nie. Goed, en dan is dit die vriendekring trek baie mense, maar hy is net intiem met een of twee. Sy vriendekring is dikwels ander met dieselfde gawe. So jy vind nogal mercies om saam te koek. Dan die manier hoe hy met God omgaan, is daai hartjie, is hy hoor God deur iets aan te voel. Amazing ding van mercies is, hulle is, of hulle op die cricketveld staan en of hulle 'n fliek gaan kyk en of hulle wat ook al doen, is hulle in God se teenwoordigheid. Baie keer moet ek as 'n teacher, moet ek amper God se teenwoordigheid kweek
deur 'n liedjie op te sit, of om te bid, of om 'n stukkie uit die Bybel uit te lees, dan eers voel ek naby aan God. En as ek nou aangaan en kos maak en werk doen, dan is dit half asof ek nie God soort van deurtrek na al daai dele toe nie, maar vir die mercy is dit maklik, just to be in God's presence. Hy het nie daai kompartemente van met God, sonder God nie. Right, so daar het ek geskryf, to be, leef in die oomblik, belangrik om net te wees. So as jy tot tiener ouderdom raak, dan is jy baie gemaklik mercies om onder 'n duvet met 'n remote in die hand te sit en net daar te be. En as, ja, dit partykeer vat mense dit as luiigheid, of allerlei ander negatiewe goeders wat hulle daar aankoppel. Maar weer eens, onthou, jou gawe is nie iets om agter weg te kruip nie. As jy moet oefen om goedjies te doen wat moet gedoen kom, dan kan jy nie sê, ek is 'n mercy, ek hoef dit nie te doen nie. Dan het ons net weer daai hartjie met al daai pyltjies wat van daar af kom. Net soos wat ek gesê het met die gewergawe, is die mercy is gevorm, die barmhartige is gevorm uit al 6 die ander gawes. So hulle is in staat om al 6 ander gawes te bedien. Maar baie keer kan jy nie regtig pleis nie, want jy sien 'n bietjie van die in hom en jy sien 'n bietjie van daai in hom, maar sy oorgrootte, die belangrike eienskap is hierdie stil, intieme gevoelsmense, ongeag of jy 'n bietjie exalter in hom sien, en of jy 'n bietjie profeet in hom sien, of hy dit vir belangrik is reg of verkeerd. Die belangrikste eienskap is hierdie vermoë om goed aan te voel. Ja, en hy het 'n geweldige kapasiteit om liefde te bewys. Toe my een mercy seun klein was, het hy vir my 5 of 6 keer 'n dag gesê, mamma, ek is 1000 miljoen lief vir my. By 1000 miljoen lief vir jou. Altyd gewonder, joh, kan dit wees, maar dit is maar net sy vermoë, sy groot hart om te kan liefde gee. En dan daai oorlosie, hulle is nie haastige mense nie, hulle wil tyd hê om oor dinge te dink, hulle hou nie van verandering nie, hulle wil nie onder druk geplaas nie, hulle is dikwels laat met goeie verskonings. Ook natuurlik nou nie altyd nie. My mercy seun het seer gekry waar hy op 'n jong ouderdom laat was vir 'n rugbywedstryd, en van toe af was hy net nooit weer laat vir iets nie. So goed, nou kyk ons na die free money. Daarso is daai glimlaggie, hy is van nature vol blydskap. Hou daarvan om bedagsame dinge vir ander mense te doen. En hy vergrootglasie met die blommetjie, hy fokus op die goeie dinge in die lewe. En dan is daai wat ek gesê het, hulle voel wat hulle bid, hulle kom maklik in aanbidding in. En nou is ons by die oorlogsveld, daai laaste 3 prentjies. Daai driehoekie daar met victim, hulle word maklik misbruik en hulle moet oppas vir 'n slagoffermentaliteit. 'n Victim is iemand wat voel asof hy misbruik word. Hy voel soort van in 'n tronk. En omdat hy so 'n nice ou is, hierdie barmhartige, kan mense hom maklik misbruik. Dan is hy maklik, dit gebeur baie keer dat hulle besluiteloos is, want hulle wil seker maak dat niemand benadeel word deur hulle besluit nie. So dis nie dat hulle nie kan 'n besluit neem nie, maar hulle wil so graag niemand afronteer nie. En dit maak dat hulle lank vat of dan moeilike besluit maak. En dan net daai laaste prentjie, hulle bou graag brûe, vertrou ander maklik, vermy konflik en is nie krities nie. Right, dan gaan ons aan, en dan is ons by die 7de brief van Openbaring. So nice mense soos wat hulle is hier nou die ouens wat 0 uit 2 vir hulle toetsie gekry het. So hulle het net 2 goedjies wat op verskyn in die toets, en hy sê, ek sien jou werke, dat jy nie koud is nie, ook nie warm is nie, maar lou. Dis die een ding wat hulle verkeerd gekry het, en dan die tweede ding is, jy dink jy's ryk, maar jy's arm. Jy's blind en jy's naak. So dan kom die uitnodiging, kom koop by my goud wat deur vuur gelouter is, sodat jy kan ryk word, wit klere aantrek, jou skande bedek, salf om jou oë te salf. Nou net daai warm of koud storie is hierdie besluiteloosheid van die barmhartige is daai draadsitters. Hulle sê die warmste plek in die hel word bewaar vir die draadsitters, die ouens wat nie 'n besluit kom maak nie. So hy saai nie met die verkeerde ouens nie, maar hy saai ook nie met die regte ouens nie. Hy bly so half hier in die middel. En dit is iets wat God sê, dan spoeg ek jou uit my mond uit. Goed, en dan is hier waar hy ook sê, almal wat ek liefhet, bestraf ek en tugtig ek, wees ywerig en bekeer jou. Dan sê hy, kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor
en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom 'n maaltyd hou. En dit is die manier, as iemand lou is, wat is die manier om daai ou warm te kry? En die een manier is om hom saam met hom 'n maaltyd te hou. Want dit is wat weer die verhouding herstel en weer naby kry as jy hom saam met hom eet. En dis dieselfde metode wat die Here gebruik hier om sy lou mense sy harte warm te kry. Hy sê, as jy my innooi, sal ek saam met jou 'n maaltyd hou. Nou kyk ons na die golden ticket. As jy oorwin, aan die wat oorwin, sal saam met my op my troon sit, soos ek ook saam met my Vader op sy troon gesit het. En dit is daai heerskappy, vervulling. So die lekkerte van die barmhartige is vervulling, om by daai plek uit te kom dat jy vervuld voel. Goed, en die seëning wat saam met die barmhartige gaan, is ek seën jou om die vervulling van die behoeftes wat jy het by Jesus alleen te soek. Net kyk wat sê hierdie een. Ja, net ek seën jou met vervulling. En as mens nou net kyk na die progressie van die gawes, om na elke seëning te kyk en dan op die ou einde by vervulling uit te kom. Hier is 'n seëning van guns, jy kry guns om 'n ding te doen. Hier kry jy goddelike grense om die werk wat jy het om te doen. Daar kan nie 'n koning wees as daar nie 'n heerskap, as daar nie 'n grondgebied uitgemerk is nie. En dan die leraar met bonatuurlike strategie, daai nuwe ontkieming van plante, die exalter, tyd om homself te ontwikkel, die gewer, sy vermoë om resources bymekaar te maak, om iets te kan hê om mense mee te seën, en dan die heerser om strukture te bou om die mense om jou te kan bevoordeel, sodat jy by 'n plek kan kom van vervulling. En dis die storie.